Daar is sekere stories wat nie net oor misdaad gaan nie, maar oor mense. Mense wat alles reg doen totdat hulle nie meer doen nie. Mense wat die reëls ken en dan besluit om dit te breek. Hierdie is een van daai stories. Die is die ware verhaal van Andrei Stander. 'n man wat die wet verteenwoordig het, maar in stilte daarteen gewerk het. Om Andrei Stander te verstaan, moet ons begin waar hy begin het. 1946 Boksburg. 'n myn en werksdorp aan die Oostrand. Dit was nie 'n plek van groot drome nie. Dit was 'n plek van harde werk, dissipline en vaste rolle. Mans het gewerk, vroue het die huis bestuur, kinders het geleer om hulle plek te ken. Andrei is gebore in 'n huis waar gesag alles was. Sy pa, 'n hoë kop in die polisie, en nie net 'n polisieman nie, maar 'n man wat geglo het in orde, beheer, gehoorsaamheid. Volgens latere beskrywings van mense wat hom geken het, was sy pa streng, emosioneel afstandelik, en nie iemand wat maklik liefde gewys het nie. Nou vir 'n jong seun beteken dit iets. Dit beteken, jy leer vroeg om nie te huil nie. Jy leer om stil te wees. Jy leer om te kyk en te lees, eerder as om te praat. Andrei was nie 'n rebelse kind in die oopte nie. Nee, hy was iets anderste. Stil, waarnemend, intelligente oë wat alles raak sien. Maar kinders soos dit hou baie in. Teen sy tienerjare begin iets duidelik word oor Andrei. Hy was nie sosiaal ongemaklik nie. Inteendeel, hy kon mense lees, situasies beheer en homself aanpas. Hy het 'n sekere karisma gehad. Nie luid nie, maar stil selfvertroue. En dit het veral gewys in sy interaksies met vrouens. Daar is aangedui dat hy gemaklik met vrouens was. Hy kon charmant wees wanneer hy wou, maar emosioneel het hy dikwels afstand gehou. Dit is 'n belangrike detail want dit wys ons iets van sy siege. Hy kon verbind, maar nie vasbind nie. Verhoudings vir hom was nie noodwendig diep emosioneel of stabiel nie. Hy het beheer gehou, altyd in beheer. Soos sy pa, sluit Andrei by die polisie aan. Op papier maak dit sin, ek bedoel, hy is gedissiplineerd, intelligent en gemaklik met gesag. Hy pas vinnig in, maar meer as dit, hy floreer. Hy werk hom op tot kaptein, speurder, en hier begin die ironie, want sy werk om bankrowe te ondersoek. Elke dag kyk hy na misdaadstonele, patrone, swakheid en sekuriteit, en hy sien hoe vinnig polisie reageer, waar hulle foute maak en hoe rowers ontsnap. En stadig begin iets verander, nie in die buitekant nie, maar binne. Daar's nie 'n spesifieke dag waar iemand kan sê dit is hoe hy besluit het nie, maar as jy die patroon volg, kan jy dit voel. Hy sit met laers, lees verslae, kyk foto's. En ergens daar iewerste kom die gedagtes. Hierdie ouens maak foute. Ek sou dit beter doen. Hier het hy hierdie verkeerd gedoen. Ek sou dit eerder so gedoen het. En dis hoe dit begin het. Nie met geregtigheid nie, nie met desperaatheid nie, maar deur nuuskierigheid, selfvertroue en 'n behoefte aan uitdaging. En toe kom die volgende stap. Wat as ek dit toets? En hier is waar alles verander. Nie dramaties nie, nie hard uit nie. Stil, berekend, presies. Dink aan die toneel. Dis 'n gewone werksdag. Andrei is op diens. Hy dra sy uniform. Hy lyk soos enige ander polisieman. Hy klim in sy motor, maar hy ry nie na 'n oproep nie. Nee, hy ry na 'n bank toe. Hy parkeer. Nie haastig nie, hy jaag nie, hy wag, hy kyk, hy lees die situasie soos hy al honderde kere gedoen het. Dan beweeg hy verander vinnig 'n baadjie,
'n pet, iets eenvoudig. Geen dramatiese vermomming nie. Hy stap in en sy houding kalm, selfversekerd sonder twyfel. Hy nader die teller. Hy praat. Nie hard nie, nie emosioneel nie. Direk. Daar's 'n oomblik van spanning, maar hy beheer dit. Mense reageer op energie. En sy energie het gesê, ek is in beheer. Minute later is dit verby. Hy stap uit, rustig op sy tyd. Hy hardloop nie weg nie en ons geen chaos nie. Net 'n man wat wegstap met die geld wat hy sopas gesteel het. Hy klim in sy kar en dan die belangrikste deel. Hy gaan terug werk toe. Hy sit weer by sy lesenaar, hy trek weer soos sy polisieman masker aan en wanneer die oproep inkom oor 'n roof, is hy daar. Hy luister, skryf alles neer, analiseer sy eie misdaad. Daardie eerste roof was nie 'n sukses nie. Dit was 'n openbaring, want hy het besef die stelsel is nie onbreekbaar nie en hy weet presies hoe om dit te breek. Maar meer as dit het hy iets gevoel, nie net verligting nie net opwindend nie, maar beheer. En mense wat hulle lewe lank probeer beheer hou, raak maklik verslaaf van dit. Dis soos 'n dwelm. Teen hierdie punt is Andrei nie meer 'n polisieman nie. Hy's nie eers net 'n misdadiger nie. Hy's iets baie meer gevaarlik. 'n Man wat twee lewens perfek balanseer. Na die eerste roof kom die tweede en die derde en toe raak dit 'n roetine. Maar hier's die ding, dit was nie 'n slordige een nie. Andrei het nie net banke beroof nie, hy het dit bestuur met finesse. Hy het patrone ontwikkel, klein banktakke, minimum sekuriteit, vinnige toegang en vinniger uitkoms. Nou kyk, hy het geweet presies hoe lank dit vat vir die alarm om te aktiveer, hoe vinnig die polisie reageer en hoe bankpersoneel optree onder druk. En hy het dit alles gebruik. Elke roof was kort, presies, sonder onnodige geweld. Hy het nie geskree nie, hy het nie dreigemente gemaak nie, hy het nie paniekerig geraak nie. O nee. Hy het met selfvertroue ingestap en hy het beheer geneem van die kamer. En die ding is, mense reageer op beheer. Daar's selfbeskrywings dat hy hoflik kon wees, kalm gepraat het, amper soos iemand wat net besig is met werk. En dit is wat hom gevaarlik gemaak het. Hy het normaal gelyk. Teen hierdie punt was dit nie meer oor die geld nie, dit was net 'n bonus wat hy gedryf is. Was dit iets moeiliker om te sien? Mag? Ek bedoel, dink daaraan. Bedags is hy 'n polisieman, onder 'n stelsel, maar tydens 'n roof is hy die stelsel. Hy het besluit wat gebeur, hoe dit gebeur, hoe mense reageer en wanneer dit eindig. En daardie gevoel is ongelooflik verslawend. Daar is spesifieke tipe persoonlikhede wat beheer nodig het, risiko's geniet en glo hulle is slimmer as ander. Andrei pas perfek in daardie profiel, maar daar's 'n probleem met daardie tipe denk. Jy begin glo jy is onaantastbaar. Geen mens is perfek nie, en selfs die mees berekende beplanne breek. Dit begin klein, 'n getuie, iemand wat langer kyk as wat hulle moet, iemand wat dink, ek ken daai gesig, waar het ek hom al gesien? Nie as 'n rower nie, maar as 'n polisieman. En daardie een oomblik is alles wat nodig is om die ondersoek te verander. Nie meer net wat het jy gedoen nie, of wie het dit gedoen nie. Wat as dit een van ons is? En die ding is, sodra daardie vraag gevra word, verander alles. Die druk hou bo. Interne ondersoeke begin, patrone word gekoppel, sy beweging, sy teenwoordigheid, sy kennis en toe val alles in plek.
en Andrei Stander word gearresteer. Dink aan daardie oomblik, 'n polisieman wat deur ander polisiemanne in boeye gesit word, omdat hy die persoon was wat die rowe gedoen het, wat hy elke keer gaan ondersoek het. Kollegas wat hom geken het, staan nou oorkant hom. Die skok was enorm, nie net vir die publiek nie, maar vir die polisie self. Een van hulle eie. Vir baie mense sou dit die einde wees. Maar jy sien nie Andrei nie, want onthou, soos ons nou al weet, Andrei hou daarvan om in beheer te wees. In die tronk ontmoet hy vir Alan Hale en Lee McCall, 3 verskillende persoonlikhede, maar met een gedeelde waarheid. Hulle aanvaar nie gevangenskap nie. Wat belangrik is om te verstaan is, hierdie was nie 'n desperate ontsnapping nie. Dit was beplan, soos sy rooftogte. Geduldig, stil, tydsaam. En toe kom die dag en die ontsnapping gebeur vinnig. Geen groot show of chaos nie, net presisie. En skielik is hulle weg. En nou verander die storie heeltemal. Daar is geen dubbel lewe meer nie, geen uniform nie, geen skyn nie, net misdaad. Die 3 word bekend as die Standard Gang. Hulle rooftogte is vinniger, maar aggressief en meer met 'n risiko. Hulle gebruik geseelde motors, wapens en presiese tydsberekening. Maar iets het verander in Andrei. Voorheen was dit berekend en beheers. Nou is hy impulsief en hy's roekeloos met elke liewe stap wat hy vat. En die ding is, dit is altyd die gevaar. Wanneer iemand wat lank in beheer was, begin om beheer te verloor. Die beheer begin jou oorvat. Die polisie sit alles in. Padblokkades, inligting, waarnemings. Die hele land weet nou van hulle. Hulle is nie meer onsigbaar nie. Hulle word oralste gesoek, hulle word gejaag en hulle is onder druk. En onder druk maak mense foute. Nog 'n dag, nog 'n roof. Maar hierdie keer is dit anders. Die polisie is vinniger, meer voorberei. Daar's konfrontasie, nie tyd vir planne nie tyd vir beheer nie, net chaos. Skote word geskiet en in daardie oomblik word Andrei Stander getref. Die man wat alles bereken het uiteindelik 'n situasie betree wat hy nie kon beheer nie. En hy sterf op 37. Andrei Stander se storie is nie net oor misdaad nie. Dis oor wat gebeur wanneer jy beheer verloor. Dis oor identiteit en die illusie van onoorwikkelheid. Hy het gedink hy kan 2 lewens leef. En vir baie lang tyd het hy. Maar die probleem met 2 lewens is eenvoudig. Op 'n stadium bots hulle. En wanneer hulle bots, is daar geen uitkoms nie. Die was die storie van Andrei Stander. 'n Man wat die wet geken het en dit gebruik het vir alles waarvoor dit nooit bedoel was nie. My naam is Nicole Green. En baie dankie dat jy saam geluister het.